Hallo julle, ek groet julle vandag hier vanaf die Rooiplein in Moskou. Hierdie stad het doodgewoon ons asems weggeslaan. Die stad dateer uit 1137. Mens kan die oudheid nie indink nie. Hier op die Rooiplein agter my in die verte kan julle St. Basil se kerk sien. Dit is die mooiste, kleurvolste gebou. Julle kan ook, as jy net so bietjie so beweeg, die Kremlin hier agter my sien. En dit is hier waar die presidentiële woning van Putin is. Dit is ook fantastische museums wat daar binnen is. Ons gaan gerust die toeristen om hier voor ons voorbij te stap. Hier is lekker baie mense en het maak vir een heerlijke atmosfeer. Goed gaan, onthou, die lewe is te kort om nie te reizen.